Goeiedag. In hierdie video gaan ons kyk na lang vermenigvuldig en 'n bietjie ander manier bekyk hoe mense dit kan skryf. Gaan kyk asseblief na die video skilpad kop vermenigvuldig en dan aanvaar ek jy weet wat ons gaan doen. Goed, ons gaan net die skryfwerk 'n bietjie verander nou. Wanneer ons in 'n lang vermenigvuldig som vermenigvuldig, moet ons hierdie 4 met al die getalle vermenigvuldig, dan die 30 met almal en dan die 200 met almal. Wanneer ons die 4 met die 5 vermenigvuldig, skryf ons mos die antwoord hieronder. Jy sit jou 0 neer en draai jou 2 oor hier. Nou vermenigvuldig jy die 4 met die 4, wat vir jou 16 gee, plus die 2'tjie wat hier staan, wat dan vir jou 18 gee, en jy draai jou 1 oor hier na toe. Dan sê jy, 4 maal 3 is mos 12, plus die 1, is dan 13, jy sit jou 3 neer en draai die 1 oor. Dan sê jy mos 4 maal 2 is 8, plus die 1, is dan 9, Ons is klaar met die 4 vermenigvuldig. Nou gaan ons met die 30 vermenigvuldig. Eers het ons 0 neer, omdat ons met 30 vermenigvuldig. Dan vermenigvuldig ons die 3 met die 5, wat dan vir ons 15 gee. Ons het die 5 neer en draai die enetjie hierna toe oor. Dan gaan ons 3 maal 4 is 12, plus die 1 gee dan vir my 13. Ek sit die 3 neer en draai die 1 oor. Nou sê ek, 3 maal 3 is 9, plus die 1 wat hier staan is dan 10, en ek draai die 1 hier oor, dan vat ons 3 maal 2 is 6, plus die 1, gee dan vir ons 7. Ons is klaar met die 30 vermenigvuldig. Nou gaan ons met die 200 vermenigvuldig. Ons sit eers die 2 nulle neer van die 200, dan vermenigvuldig ons die 2 met die 5, dan kry ons 10 en draai die 1 oor, dan maal ons die 2 met die 4, gee vir ons 8, plus die 1, geef ons 9, dan maal ons die 2 met die 3, dan kry ons die 6, dan vermenigvuldig ons die 2 met die 2, dan kry ons die 4. Nou tel ons net hierdie getalle by mekaar. Maar voor ons dit doen, raak ons ontslaaf van hierdie klein getalletjies in die lug, want ons het hulle glad nie meer nodig nie. Nou tel ons hierdie getalle net netjies onder mekaar op, ons begin ons tel hierdie nulle by mekaar, dan tel ons die 8 en die 5 by mekaar, dit gee dan vir my 13, en ek draai my 1 oor hierna toe waar hy hoort. Nou tel ons die 3, en hierdie 3, en hierdie 1 by mekaar, dit gee dan vir my 7, dan tel ek die 9 en die 9 by mekaar, dit gee dan vir my 18, en ek draai die enetjie oor hier waar hy hoort. Nou tel ek die 7 en die 6 by mekaar, wat 13 is, plus die 1, dit gee dan vir my 14, en ek draai die enetjie oor hier waar hy hoort. Dan tel ek die 4 en die 1 by mekaar, dit gee dan vir my 5. So hierdie groot getal vermenigvuldig, deur hierdie tegniek, gaan of my hierdie groot antwoord gee. Wat net snaaks is, is waar ons die goeders nou oordra, want het hoort eintlik daar waar hulle nou staan, maar ons is dit net nie gewoond nie. As jy gewoond is na 'n ander manier, hou aan daarmee, as jy die een kan aanleer, hou doen om vir die res van jou lewe.